Al die jare is daar nog niks in Afrikaans exclusief oor Madiba gedoen nie. En ek het besluit, dit is so 'n belangrike storie, jy weet, baie mense staar hulle self blind aan net die groot goed wat hulle van Madiba onthou, soos hy was die president of hy het die rugby trui en die cap gedra in 1995, maar baie min mense weet regtig die fynere detail van sy grootwordjare, van sy ma en sy pa, sy omstandighede en so, en ek wil ook teruggaan na hierdie plekke toe waarvan hy my oor die jare vertel het, en dit is hoe die reeks begin het. Die reeks bring jou amper tot die besef wat ons deel van was, ons allemaal. Dit gaan nie net oor my nie, dit gaan oor regtig, ons het 'n pad gestap as Suid-Afrikaners, saam met Nelson Mandela, en dit is asof die groot gemis en die feit dat hy nie meer hier is nie, tot die mens deurdring. So, daar is baie snaakse oomblikke wat mense voor gaan lag, daar is baie interessante oomblikke wat mense baie verbaas gaan wees oor goed wat nog niemand ooit gesien het of geweet het van Madiba nie. En dan is daar die hartseer oomblikke, dit is maar, jy weet, ek dink met enige iemand wat oorlede is, kom dit ook maar saam as jy die storie vertel. Ek dink die grootste les wat ek by hom geleer het was juist dat ek moet trots wees op wie en wat ek is en ek moet versoen met my verlede en waar ek vandaan kom en wat ek gedink het en hoe ek gereageer het en jy weet die pad vorentoe is oop vir almal solank jy tevrede kan wees, jy weet, met wie en wat jy is. Maar hy het altyd gesê, weet, ek het my voorsate in Frankryk gaan soek en ek het gedink, ag, hy praat nonsens, jy weet, dat mense nou moet weet waar jy vandaan kom. En een dag het ek tyd gehad en ek gaan soek toe en toe ek in Frankryk in daai klein dorpie staan waar my, natuurlik my pa se familie vandaan kom, toe is dit asof, jy weet, iets in my wakker raak. En dit het ek geen hinkering om sien toe terug te gaan nie, maar dit is asof jy dadelijk weet wie jy is. En dit is een ongelooflike ondervinding en dit is een groot les wat hy vir ons allemaal geleer het. En jy hoef nie jou identiteit op te gee, jy weet net om dit te ervaar nie. Maar die wat my soveel storiekies vertel oor jare van mense en plekke wat hom beïnvloed het, of wat 'n groot indruk op hom gelaat het. Ek wil gaan kyk het wat die storie agter die storie is. So ons het gaan staan in die tuin, waar Madiba vir die eerste keer in sy lewe 'n wit man se hand geskud het. En ons het die mooiste beeldmateriaal, want ons het natuurlik 'n uitstekende director gehad vir die reeks, Karin Laubscher. So, jy weet, sy het die mooiste fotografie gekry van hier waar ek staan en in hierdie tuin het hy vir die eerste keer 'n wit man se hand geskud. En wat was die indruk wat ons lees, jy weet, in die verskillende boeke wat hy daai oomblik gehad het. Ons staan in die kamer waar hy as 'n koshuiskind die eerste keer geslaap het. Ons loop die pad wat hy geloop het van Kuno af om Kekezweni toe, toe die regent hom groot gemaak het. Ons loop daai stofpad. En dit is 'n ongelooflike ervaring en dit is plekke wat 'n toerist of iemand wat net op vakansie gaan nooit sal sien nie. So ons het regtig die goed vasgevang wat die alledaagse mens nie sal kan besoek nie. En mense sal baie oor hom leer, maar hulle sal ook baie oor ons eie land leer, dink ek. Ek het spesifiek nou die hand by die bekendstelling ook gesê, mense moet onthou, maar die was baie meer as net die persoon wat die rugby trui gedra het. En dit is goed dat ons daai simbool gehad het, maar ons moet onthou dat dit sy tradisie en sy kultuur is en sy dissipline, sy morele waardes wat gemaak het wie hy was, wat ons ontmoet het in 1995 op daai op Ellis Park se veld. Hy is beïnvloed soos ons in sy kinderjare deur sekere dinge en mense sal kan identifiseer met daai waardesisteme waarmee hy groot geword het. Ja, dit is simbolies, definitief die wêreldbeker en ek hoop ons kan op 'n manier om weer humanize vir mense.